Tyd. Kan tyd genees? Kom ons wees eerlik met mekaar. Tyd kan nie genees nie. Tyd is 'n oorlosie wat tik. Dis jou gevoelens wat moet genees. Hoe voel jy vandag? Jou gevoel is belangrik. Dit help nie om daai probleem weg te steek nie. Dit moet opgelos word. Gevoelens is moeilik om in enige situasie te kan verdwyn. En nie sommer net vanself nie. Daar is dinge wat kan help om die las ligter te maak. Watter gevoel dra jy vandag saam met jou wat jy onder die mat wil invee? Waarvoor wag jy dat tyd dit moet genees? Baie mense se harte is stukkend vir soveel verskillende redes. En dit is so, want ons wêreld leer ons aan so. Waarheen vlug jy met jou pyn en jou smart? Party mense vat die bottel, party mense pille, party mense wil die hele dag deur slaap en wil die werklikheid van die pyn ontsnap. Is dit die tyd waarvan hulle praat om hulle te genees? Tyd van verdowing? Wanneer laas het jy daai rou gevoel gehad? Om jou probleme eers na God te neem, om by hom aan te klop vir hulp op jou pad vorentoe? Hoe sou jou situasie verander het as jy eers by hom aanklop? Jou herstelpad lyk dalk anders as wat jy dink, en jou rigting sou dalk in 'n ander rigting gewees het. Dink jy nie dit is tyd dat het aangebreek het om die sogenaamde vrees om te genees, maar op te hou om jou tyd te mors? Nee, om daai steen wat jy het van 'n bottel, pille, 'n bed om op te slaap, die hele dag deur, te ontvlug nie en jouself in die rigting van God te dra en al jou sorges voor hom te bring. Hoe gaan jy vandag dit voor God bring? Nou kan jy dalk vir my sê, maar ek kan dit nie alleen doen nie, ek weet nie hoe nie. Maar ek wil die uitnodiging vir jou stuur en vir jou sê, daar is baie mense wat jou sal help in jou situasie. Het jy al gevra? Het jy op die regte plek gevra? Het jy vir die regte mense gevra om jou te help terug na God die Almagtige toe? En jy moet mooi verstaan, daar staan in die woord geskryf, klop en vir jou sal oopgemaak word. Vra en vir jou sal gegee word. Onthou net altyd, God is liefde. Alles begin en eindig by sy liefde. Mag jy vandag die krag van die blye boodskap ervaar en mag God jou styf vashou in jou arms, waar ook al jy mag deurgaan. En mag jy die tyd kry om regtig na God terug te keer en jou sorges by hom te laat. Baie, baie liefde en seëninge vir julle elkeen. Ek is Johannes Erasmus van die Grondpad. En as jy van my video gehou het, like en subscribe en stuur dit aan iemand wat jy dink vandag tyd nodig het. Lekker naweek vir elkeen van julle.